Goeiedag aan elkeen van u. Wat 'n wonderlike voorreg is dit vir my om op hierdie manier by elkeen van u aan huis te kan wees nie en saam met u uit die woord van die Here te kan lees en na te dink oor wat die Here vir ons daaruit wil kom vertel nie. Kom ons word 'n oombliekie stil en dan bid ek vir ons saam. Hemelse Vader, dankie dat ons weet, al kan ons miskien nie fisies by mekaar kom nie en fisies mekaar aan huis besoek nie, weet ons dat geen inperking, niks hier op die aarde of in die groot skepping u kan verhinder om in ons elkeen se lewens teenwoordig te wees nie. Dankie dat ons kan weet dat u by ons elkeen is, elke oomblik, elke sekonde van elke dag. En daarvoor wil ons kom dankie sê en u kom loof en kom prys. Here, as ons uit die woord gaan saamlees, kom bid ons en kom vra ons dat u ons met u geestelike voedsel, die lewende brood, sal kom voed, wat net u vir ons kan gee. Amen. Ek lees vir ons saam met Hebreërs 12, vanaf vers 1 tot en met vers 3. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinding van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Hou hom voor oë wat so vyhandige optrede van die sondaars teen hom verdra het. Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Die afgelope paar weke was ek op verlof gewees, verlof wat ek geneem het alvorens die inperking in werking getree het. Die rede hoekom ek verlof gevat het was omdat daar nodige instandhoudingswerk is wat ek by my huis wou doen, en omdat ek graag my kinders wou bederf omdat hulle lief is vir die natuur en in besonder lief is vir perdry, en ek wou graag hulle geneem het vir ekstra perdry geleenthede in en om die dorp. Met doel is om te sê, het die inperkings 'n stokkie voor my planne kom steek. Ek kon nie my kinders vat vir ekstra perdry geleenthede nie, en baie van my instandhoudingswerk kan ek nie meer voortgaan nie, omdat ek produkte nodig het en die winkels waar die produkte aanhou, tans gesluit is. Dis maar van die frustrasies wat ons as gesin in die afgelope tyd beleef en ervaar het. Dink almal van ons het bepaalde frustrasies en baie van julle het dalk baie meer frustrasies as wat ons tans by ons gesin meesit. Baie van julle het ook nodig gehad om 'n klomp opofferings te maak wat jy glad nie voorsien het of ooit gedink het gaan nodig moet wees om in hierdie tyd van die jaar te doen nie. Maar ons doen dit aan die een kant terwille van onsself, maar grootendeels doen ons dit terwille van die wat in 'n hoër risiko kategorie val, om hulle te help om veilig te kan wees. Want ook oor al hierdie goed nagedink het, ons frustrasies en die opofferings wat ons moet maak, het ek dadelik gedink aan dit wat Jesus Christus vir elkeen van ons moes opoffer, toe hy aarde toe gekom het, mens geword het, en op die einde van die dag in 'n vervloekte kruishout vir ons elkeen moes gaan sterf het. Ek wonder hoeveel van u in die afgelope Paastyd wat ons gevier het, nagedink oor dit wat die Here Jesus Christus gekos het. Nagedink oor die opofferings wat hy vir elkeen van ons moes gemaak het. Filippense in hoofstuk 2 stel dit so mooi, wanneer ons van vers 5 af die volgende lees. Dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op 'n godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vasklem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot die dood, ja, die dood aan die kruis. Jesus Christus was bereid gewees, hy wat self God is, om sy hemelse woning
daar waar alles perfek is, alles volmaak is, daar waar hy omring is deur engele, wat dadelik sy opdragte uitvoer, as hy maar net 'n woord spreek, hy het dit verruil, en was bereid gewees om vasgevang te raak, in 'n menslike liggaam vir jare lank, bereid gewees om op hierdie sondebevlekte aarde te kom woon, onder mense, wat so baie keer nie luister na dit wat hy doen nie, so baie keer hulle rug op hom draai. En hy was bereid gewees om al hierdie goed vir ons op te offer. Verder was hy bereid gewees, hy wat sonder sonde was, God wat sonde haat, hy was bereid gewees om die hele wêreld, ook my en jou sonde, op hom te neem. Ek dink ons sukkel om regtig te begryp, wat Jesus Christus alles ter wille van my en jou moes opoffer, om dit moontlik te maak, om vir my en jou te kom red, en vir ons die ewige lewe te kan gee. Baie mense die afgelope tyd sê, dat hulle dink dat die wêreld nooit weer dieselfde gaan wees nie. Dat sekere goed vir altyd gaan verander, nadat hierdie epidemie verby is. Dat sekere goed nooit weer terug gaan keer na normaal toe nie, en dat ons in die toekoms baie goed anderster gaan doen, as wat ons in die verlede dit gedoen het. Nou is die groot vraag, ons elkeen het laas naweek Paastyd gevier, en was ons weer opnuut bewus geword van die kruisgebeure. Wat is die effek wat hierdie kruisgebeure op my en jou lewe het? Het dit by jou verbygegaan, en jou lewe gaan maar net voort soos altyd? Of het dit 'n radikale impak, 'n verskil in jou lewe gemaak, en maak dit dat jy anderster leef, anderster optree? Of miskien is die kruisgebeure maar net iets waarvan jy notisie neem, en dit het 'n effek op Paastyd en op ander Christelike feesdae, en so nou en dan op ander Sondae in jou lewe, maar nie veel verder en veel meer as maar net dit nie. Kom ons luister na wat sê 1 Petrus 2 vers 24 in die verband vir ons. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood, en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Met die Golgotha pad wat die Here Jesus Christus vir my en jou gestap het, het hy vir ons kom bewys hoe lief hy ons elkeen het. Daar's tog geen groter liefde as die persoon wat bereid is om sy lewe vir iemand anderster af te lê. Jesus Christus het nie maar net ons kom leer van liefde nie, maar nie net vir ons kom vertel dat hy ons lief het nie, maar hy het sy liefde bewys deur al hierdie opofferings vir ons te maak en aan die kruis vir ons te sterf, sodat ons elkeen die ewige lewe dan kan beerwe. As iemand vir jou sê dat hy jou lief het, is dit nie iets waarop jy neutraal kan wees nie. Jy kan nie, as iemand vir jou sê, hy is lief vir jou, geen antwoord teruggee nie. Iemand vir jou kom sê, dat hy lief is vir jou, is dit nie iets waarop jy neutraal kan bly nie. Wanneer iemand kom sê, ek is lief vir jou, dan noodsaak dit 'n reaksie, dit noodsaak 'n antwoord terug. Jy kan tog ook nie gaan as iemand vir jou sê, ek is lief vir jou, vir daai persoon sê, baie dankie, dis wonderlik om te weet nie. Jy moet of daai persoon se liefde beantwoord deur te sê, ek is ook lief vir jou, of jy moet daai persoon laat verstaan, maar dat die gevoel nie wederzijds is nie, en dat jy nie hulle terug lief het nie. Die kruis bring ons elkeen by 'n keuse, want deur die kruis kom sê die Jesus vir ons elkeen, dat hy ons lief het, met 'n liefde wat ons verstand te bowe gaan. En ons kan nie maar net neutraal bly daaroor nie. Of ons het die Here terug lief, of ons het hom nie lief nie. Maar nou is die groot vraag dalk, maar hoe wys ons vir die Here dat ons hom lief het? As ek iemand anderster lief het, dan wil ek graag goed doen wat daai persoon van hou. Ek wil graag daai persoon gelukkig sien. Ek wil nie goed doen wat daai persoon ongelukkig maak.
En dieselfde is waar met ons verhouding met die Here. As ons werklik lief is vir die Here en wil terug antwoord en sê, Here, maar ek wil ook vir U terug lief wees, dan wil ek my hele lewe lank goed doen wat die Here behaag, wat die Here tevrede sal stel. As ek lief is vir iemand, dan is ek bereid om goed op te offer vir daai persoon. Selfs is waar met ons verhouding met die Here. As ek werklik verstaan wat liefde is, en die liefde is wat God aan my kom bewys het, dan kan ek tog nie anderster as om opofferings te maak ter wille van my verhouding met die Here nie. Verder weet ons ook dan natuurlik dat woorde baie keer maar leë klanke kan wees, as my woorde nie oorgaan na dade toe nie. Gaan kyk maar net weer wat sê 1 Korintiërs 13 vir ons oor die liefde, dat die liefde iets is wat in aksie moet oorgaan. Selfs waar met my verhouding met die Here. My verhouding met die Here moet oorgaan na dade toe. Dit help nie net ek sê ek is lief vir die Here, maar my optrede bewys nie my liefde vir die Here nie. Jesus Christus het tog sy liefde vir ons kom bewys, deur vir ons aan die kruis te kom sterf. Wanneer ons werklik lief is vir iemand, wil ons graag daai persoon beter leer ken. En gebruik ons elke moontlike oomblik om daai persoon beter te leer ken. Hou ons daarvan om in daai persoon se teenwoordigheid te wees. En daarom as ek werklik terug lief is vir die Here Jesus Christus, gaan ek graag in sy teenwoordigheid wil wees. Gaan ek graag elke oomblik gebruik wat ek kan om hom beter te kan leer ken. En ons het juist dan nou in hierdie tyd die geleentheid waar meeste van ons se programme minder vol is, om meer tyd in Here se teenwoordigheid te spandeer, meer tyd te spandeer in Bybelstudie en in gebed, meer tyd saam as familie te spandeer, om saam rondom die Here se woord te verkeer, saam te bid, saam te besin oor hoe die Here wil hê ons elkeen ook moet leef. As ons na Psalm 139 gaan kyk, dan sien ons dat die Here alles van elkeen van ons af weet. En dat die Here ons lief het ten spyte van ons swakpunte, ten spyte van ons tekortkominge. Dis juis wat liefde maak. Dan besef ons dat die Here Jesus Christus het voor hy vir ons aan die kruis gesterf het, geweet van al die kere wanneer ons rug op hom gaan draai. Geweet van al die kere wanneer ons op afdraaipaadjies gaan beland. Geweet van al die kere wanneer ons hom gaan teleurstel. En ten spyte daarvan het hy nog steeds sy liefde vir ons kom bewys, deur vir ons aan die kruis te kom sterf. Want dis wat ware liefde is. En as ons vir die Here wil kom wys dat ons hom werklik lief het, moet ons dieselfde ook doen teenoor diegene rondom ons. Want ook Psalm 139 is op hulle lewens van toepassing. Luister hoe Jesus Christus het self stel, wanneer hy hier aan die woord is, in Johannes 13 vers 34, dan sê Jesus die volgende: Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. Daarom moet ons op dieselfde manier mekaar ook lief hê. Jy moet ook ander mense ook lief hê, ten spyte van hulle tekortkominge, ten spyte van hulle swakhede, ten spyte daarvan dat my soms teleurstel. God het ons elkeen lief op grond van wie hy is, en nie op grond van wie ek is nie. En as ek 'n disipel van die Here Jesus Christus is, moet ek dieselfde manier ander mense lief hê. Moet ek hulle lief hê op grond daarvan dat ek 'n navolger is van Jesus Christus, en nie op grond van wie en wat hulle is nie. Verder, as ek iemand werklik lief het, is dit nie 'n liefde wat ek aan en af kan sit nie. Ek het nie net lief op partydae, wanneer hulle verjaar, of bepaalde familiemomente nie. As ek werklik lief is vir iemand, het ek elke dag hulle lief. Selfde moet waar wees met my verhouding met die Here Jesus Christus. Dit help nie ek het die Here net lief op Paasfees en op Kersfees en nou en dan op 'n Sondag nie. Ek moet elke dag die Here Jesus lief hê. En elke dag moet ander in my lewe kan sien
dat ek hom lief het. Want sien, as ek iemand anders lief het, en is ware liefde, dan steek ek dit tog nie weg nie. Ek maak dit tog duidelik, dat almal rondom my kan sien, dat ek hierdie persoon lief het. En dit is so belangrik, dat dit dieselfde waar sal wees in my verhouding met God. Dat ander in my optrede, my doen en late sal kan sien, ek is 'n kind van die Here. Maak nie saak waar ek is en waarmee ek besig is nie, moet ander in my lewe kan sien, maar dat ek die Here Jesus Christus werklik lief het. In Hebreërs het die deel vir ons kom vertel, dat in hierdie lewe is ons geestelike lewe soos 'n wedloop, waarin elkeen van ons deelneem. Maar ek dink soms verstaan ons hierdie wedloop verkeerd, en laat ons toe dat hierdie wedloop wat ons hardloop, gehardloop word sonder liefde. Kan so maklik gebeur, dat ek besig is om te wedywer met die mense om my. So besig is om op myself te fokus en op my behoeftes, dat liefde verlore gaan in die proses. Dink die Comrades Marathon is vir ons 'n mooi voorbeeld, waar ons kan sien hoe mense mekaar aanmoedig, mekaar aanspoor. Waar ons kan sien hoe mense mekaar help en ondersteun en onderskraag wanneer iemand geval het, om hulle te help om ook by die wenstreep te kan uitkom. En dis hoe die Here graag wil hy ons sy liefde moet verstaan en sy liefde moet uitleef, ook na die wêreld daar buite. En op hierdie manier antwoord ons die Here terug en antwoord ons die Here se liefde wat hy vir ons aan die kruis kom bewys het. Meeste mense kan nie wag om weer voort te gaan met hulle lewe soos voor die epidemie nie. Meeste mense kan nie wag dat dit verby is, dat hulle lewe terug kan keer na normaal toe, soos wat dit in die verlede was nie. Nou is die groot vraag, dink ek, in elkeen van ons, hoe lyk my lewe nadat ek weer opnuut bewus geword het van die liefde wat die Here Jesus Christus vir my aan die kruis kom bewys het? Gaan my lewe maar net weer voort soos normaal, so asof daar nie 'n kruis was nie, so asof daar nie 'n verlosser was wat sy liefde vir my kom bewys het nie? Of het my lewe verander en laat ek toe dat die Here konstant deur sy Gees my lewe verander, sodat my lewe al hoe meer sal getuig van hierdie brandende liefde wat die Here vir elkeen van ons het? Kan ander in my doen en late sien dat my lewe gebou is op hierdie liefde van die Here? En nie maar net sekere aspekte van my lewe nie, nie maar net as ek by die kerk is, of dit 'n bepaalde Christelike feesdag is nie, maar elke moment, ook daar wanneer ek by die huis is, daar by die werk, daar wanneer ek saam met my vriende om die braaivleisvuur kuier, daar waar ek besig is om my sport te beoefen of sport te kyk, kan ander mense ook dan daar raak sien dat my lewe gebou is op die liefde van die Here. Kan ander mense daar ook raak sien dat ek so leef, dat ek besig is om deur my manier van leef vir die Here te sê, Here, maar ek is ook lief vir U, omdat U vir my U liefde kom bewys het, deur mens te word, 'n klomp opofferings vir my te maak, en vir my aan die kruis te kom sterf. Die keuse berus by elkeen van ons. Kom ons bid saam. Here Jesus Christus, dankie dat U bereid was om vir my aan die kruis te gaan sterf. Dankie dat U bereid was om soveel opofferings vir my te maak, om vir my te kom wys wat is ware liefde, vir my te kom wys hoe lief U my het en ook elke ander mens hier op aarde. Here, dis 'n liefde wat ons erken, wat ons moeilik altyd verstaan en moeilik begryp, Here. Hoe U ons so lief kan hê. Ons wat so vol foute is en wat U soveel kere teleurstel. En tog bly U liefde vir ons dieselfde. Here, help ons dat ons terug sal antwoord op hierdie liefde. Dat ons sal besef en verstaan, ek kan nie neutraal wil probeer bly. Maar dat ons deur ons manier van leef, ons woorde, ons dade, ons optrede, sal getuig dat ons U terug lief het. Here Jesus, help dat U liefde meer en meer besit sal neem van ons elkeen se lewe. En dat die liefde in ons sal groei, en dat die liefde strome lewende water sal word in ons lewens, wat ook sal uitvloei na ander mense toe. Ons kom vra dit in U naam.
Amen. Mag jy ook in hierdie tyd die seën en die nabyheid van ons Here Jesus Christus beleef. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen vrede gee. Amen. Mag u elkeen 'n wonderlike week hê wat vir u voorlê, 'n week waarin u soveel nader aan die Here kom en ook groei in die geloof. Mooi dag vir u verder.